Hallo maats. Hallo seuns, hallo dogters. Jy groet darm baie mooi nou. Ja, ek het so geleer. Waar het jy geleer om so mooi te praat? Ag, daar was iemand by die skool. Was daar iemand by die skool gewees? Ja, En wat het julle gedoen daar by die skool toe hy daar aankom? Ons het probeer rugby speel. Julle probeer rugby speel Ja, en het julle dit reg gekry? Natuurlik het ons dit reg gekry. Ja. En wat het die ou daar gemaak? Hy is 'n stringbokstut. 'n Springbok stut. Ja, en ons wou toe jy skrum. Waar julle toe jy skrim. Ja. En toe kom hy aan, nee. Ja. Dit was so groot man. Ja, en wat was sy naam? Ek kon nie onthou nie. Jy kon nie onthou nie. Ja, maar almal het stil gebly. Almal stil gebly. Ja, en hulle het net so opgekyk vir hierdie groot kolossale mens. Ja, en toe Hulle sit so. met hulle monde oop. Ja. Ek wil vir hulle sê, maak julle monde, dis dondertyd. Ja, en toe En toe gaan ons hom net so aan. En wat maak hy toe? Hy sê toe: "Nuttig seuns en dogters." Is dit waar jy dit geleer het? Ja, Ja, en toe wat doen hy nou? Wat sê hy toe vir julle? hy sê toe nee. Hy sê toe: "Ek is the beast." The Beast. Ja, O, dit moes lekker gewees het om hom te sien. Weet jy hoe groot is daai ou, hè? Is hy groot? Hy is kolossaal. Hy lyk soos Goliat. Ja, teen julle kinders dink ek was hy so 'n groot kolossale Goliat gewees. Ja, 'n nagtige man. Ja, en toe Toe sê hy: "Kom ek help julle." help julle. Ja, Waarmee moes hy julle help? Om te skrum, om te sê ek dit. Ja. Okay, om te skrim. Ja, En help hy julle toe? ja. Hoe het hy dit reg gekry? Jong, as hy sê duig, dan duig almal. As hy sê sak, dan sak almal. As hy sê stoot, dan sê ons "Ah!" Ja, so julle doen alles wat hy sê. Natuurlik, hy's so groot, hy's interessant, hy's 'n regtige oulike ou. Hy's awesome. Ja, sjoe. Nee, so dit moes 'n ervaring gewees het. Ja, dit was. Ja, as 'n mens so opkyk na iemand wat groot is, dan luister jy aan alles wat hy sê, né? Nee. Ja, net wat hy sê. Dan doen 'n mens dit. Ja, ja. Hoor die Kareltjie, maar weet jy, dit was so met die volk van die Here ook gewees. Die Israeliete. Ja, die Israeliete, toe hulle daar in die woestyn was, Ja, toe moes hulle mos nou die Here leer ken het, né? Nee? Ja, want hulle het hom mos nie geken nie. Ja. En toe hulle op 'n bepaalde plek kom, Wat 'n plek was dit? was daar in die woestyn by 'n berg, O, die Sinaï woestyn. Die Sinaï woestyn. Ja, Ja, jy is heeltemal reg. Dis presies net daar. En toe gee die Here vir hulle sy wet. Ja, daai 10 gebooie, né? Ja, die 10 gebooie. En hy gee dit toe vir hulle en toe hy hulle dit kry, nê. Ja, wat gebeur toe? Hoor nou 'n bietjie hierso. Hy sê toe die volk die donderslae en die klank van die ramshoring hoor en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angs gebewe en op 'n afstand gebly. Was dit die Here wat so gepraat het? Ja, die Here se stem was soos donderslae, nê, en 'n groot dreuning en weerligte. Dit het net so geklink. Hulle was seker bang. Hulle was bang, maar net soos julle met the beast gemaak. Hoe het julle met hom gemaak? Ons het so gesit. Ja, met julle oop monde. Ja, en het hulle dit ook gedoen? Hulle was so bang, hulle wou weghardloop. Maar toe sê Moses, nee, moenie weghardloop nie. Die Here wil net vir julle wys dat hy groot is en dat julle moet luister na hom. Ja, en het hulle toe? Hulle het gesê, wel, hierdie Here is baie groot, hy is almagtig, hy is heilig en daarom moet ons na hom luister. Ja, soos ons die diens geluister het, net toe hy sê stoot, toe stoot ons. Ja, en dieselfde doen Israel en moet ons ook doen, maats. As die Here sê ons moet mekaar lief hê, dan moet ons mekaar lief hê, want hy is so groot, so almagtig. Hy is die groot, groot koning. Ons kan net met ons oop monde so na hom kyk en sê, "Sjoe, Here, U is groot." Maar ons sal alles doen wat U sê, omdat dit U is. Ja, alles doen wat hy sê, want ons wil net doen wat die Here sê. En dis presies hier in die Bybel wat die Here graag wil hê ons moet doen. Ons moet ontzag vir hom hê. Ontzag, dit klink groot. Ja, dit is juis so groot. Ons moet respek hê vir hom. Ons moet hom eer, want hy is so groot. Ja, ons moet buig voor hom, ja. Jy's reg, ons moet buig voor hom, want hy is die Here. Ja. Kom ons buig nou voor hom, maat, en ons sê vir hom baie dankie dat hy so groot is en dat ons wil doen wat hy sê, omdat hy so groot is. Ja, kom ons doen toe. Here Jesus, U is so groot. Vader, U is so ontsaglik groot, groter as wat mense is. En daarom wil ons voor U buig. Daarom wil ons doen wat U wil hê ons moet doen, omdat U so groot is. Dankie dat U vir ons so lief is. Amen. Amen. So is lief vir ons, al is hy so groot, né? Ja, hy is baie lief vir ons, al is hy so groot. Hy sal ons nooit van die tafel afvee nie. Nooit nie, maar hy is baie sterk, né? Ja, hy is baie sterk. Maats, julle moet mooi bly en pas julle op, hoor. Ja,